Goeiedag weer. Vandag wil ek vir jou sê baie baie dankie uit die diepte van my hart uit. Jou produkte het my lewe gered. Na ek jou blad volg al vir vele jare, het Joey Gibbons van Kaapstad my in 2022 gesponsor om jou te kon gaan sien by die fabriek. Ek was maar uitgeteer en swak, het 'n skrale 39 kg geweeg. Geen mediese dokters, privaat of by hospitale, ek voeg by staatshospitale, kon vir my antwoorde gee nie. My immuunstelsel het eintlik glad nie meer bestaan nie. My een voet en hand was vol geel blase. Palmoplantar pustular psoriasis was ek mee gediagnoseer. My knie was erg geswel, inflammasie. Galblaas was baie sleg. Ek was 4 keer opgeneem in die staatshospitaal waar hulle gesê het hulle gaan moet opereer. My liggaam was gedehidreer. Deur middel van 'n brein-MRI is vasgestel dat daar 'n meningioma gewas is wat agter my linker oogbal ingroei. My hele liggaam het totaal siek gevoel. Elke oggend wat ek my oë oopgemaak het, was ek verbaas dat ek nog lewe. Want dit het elke oggend gevoel of ek nie die volgende oggend die son gaan sien opkom nie. Jy, Peer, het my met soveel respek hanteer en gehelp en ook gesê dat dit nie nodig sal wees vir operasies as ek jou produkte reg gebruik en jou raad getrou volg nie. En natuurlik het ek stysel en suiker totaal uitgesny uit my dieet. Ek het jou raad getrou gevolg en het intussen 10 kg opgetel. Ek was gister by die neurochirurg vir die nuutste brein MRI results. Die neurochirurg kon nie glo wat hy sien nie. Die gewas het glad nie gegroei vanaf 2022 tot nou nie. Onmiddellik onthou ek jou woorde. Dit sal nie nodig wees vir 'n operasie nie. En dit is nie nodig nie. Ek vertel die dokter toe van jou produkte en hy Google Peer at EcoHealth dadelik en is verbaas oor wat hy sien, want hy glo ook in natuurlike produkte. Vandag is ek 'n opreg, dankbare, gesonde vrou. Geen klagtes, geen siektes, net dankbaar dat ons Hemelse Vader dit vir my moontlik gemaak het deur Joey Gibbons om jou te kon sien. Ek is dankbaar vir jou en jou produkte. Moet asseblief nie ophou wat jy doen nie. Jou navorsing en produkte red lewens. Ek is 'n lewende getuie. Nogmaals baie baie dankie. Ek beveel jou produkte aan vir elke mens en dier. Dankie Peer. Mooi dag verder.